En een man het voor mij gestaan van zeker zo'n 6 voet, dat ik hem zo hard geslaan heb dat ik gezien heb die dood in zijn oor. Toen ik teruggegaan heb, want ik was bang, ik weet niet geweet wat het met hem gebeur nie. Met trots geborg door Henia Truck & Trailer Spares en Hydraulic Whip. Jou verlede moet nie jou toekomst beïnvloed. Jezus Christus moet je toekomst beïnvloed. Hou aan Jezus vast, soek sy aangezicht. Daar is mense wat nou kyk, jy moet baie meer sukses bereik as wat jy tans bereik. Jy moet in oorwinning lewe, maar omdat jy van die ochtend tot die aand kla, negatief is, moan, groan, krijg jy net die oorwinning. Die Israeliete was dieselfde. Hulle het 40 jaar in die woestijn rondgetrek, omdat hulle gekla het en gemurmureer het. Staan vanavond op en sê, ek gaan van nou af in oorwinning lewe. Bert, vertel vir ons jou hele geschiedenis. Roos, ek het staan vandag hier en ek het een baie groot rede vir groot verbitternis in my lewe gehad. Ek dink ek het so rukkie teruggetuig van een pa wat een boemelaar was, een kind wat groot geword het sonder een pa. En als baie mense daar buitenkant wat in diezelfde situasie is wat ek dalk was. En die siende mens kan in een groot verbittering lewe jou hele lewe lang. Jy kan kwaad wees vir die wereld, jy kan voel jy is nie goed genoeg nie. En jy weet, ek het 25 jaar terug het ek hiervoor gehad om een aand by een plek in te stap en die Heere Jesus het my siel gered. Maar voor dit het ek 'n roekelose lewe gelewe. Ek was 'n versla alkoholist gewees. Ek was versla in drugs gewees. Ek was 'n hoereerder. Ek het gehoereer met vrouwmense. Ek het rondgeslaap. Ek was 'n bekleier gewees. Ek het van een bar naar die ander bar gegaan. Ek en my vriende was bekend vir seker die een mees ongeskikste mense wat daar was. Ons het nie tyd gehad vir mense nie. Ek het gelewe vir die wêreld. Daar was niks in hierdie wêreld wat ek nie gedoen het en verkeerd was nie. Ek kan roep een aand toe, gaan ons uit op 'n bekleierry en 'n man het voor my gestaan van seker so 6 voet, dat ek hom so hard geslaan het, dat ek gesien het die dood in sy oë. Toe ek teruggegaan het, want ek was bang, ek het nie geweet wat het met hom gebeur nie. En ek het teruggegaan en hy was weg en die polisie het hom daar kom optel. Ek dink, dis wat ons vermoed het, wat gebeur het met hom. Maar ek het geweet daai dag in my hart, dat ek het verseker 'n man se lewe geneem. En jy sien, daar die pad het my gelei na die diepste donkerheid in my lewe. Daar was tye in my lewe wat ek vasgekeer was in mafia klubs, wat mense gesê het, ons gaan hom nou doodmaak. Jy sien, daar was baie min mense in hierdie land Suid-Afrika wat so naby in die dood was verskeie keer. Ek was al op geskiet. Ek was al in die ergste kar ongelukke dat mense nie kon glo dat daar 'n persoon uit daar die kar kon uitgekom het nie. Maar jy sien, as 'n kind wat ek in 'n groot geword het in 'n dorp, waar ek onseker was oor die toekoms en wat daar vir my voor lê, het ek nooit geweet dat daar 'n God in die hemel is wat 'n plan gehad het vir hierdie eenvoudige mens wat voor jou staan nie. En my getuienis gaan oor dit om vir mense te vertel, as God my kon red, kan hy jou red. Maak nie saak waar vanaf jy kom nie, maak nie saak wat jou omstandighede was nie, maak nie saak waar hoe jy groot geword het of wie jou ouers was nie, of hoe sleg hulle was nie, die feit bly staan, God se genade hand steek uit vir jou, wat 'n hoereerder is, wat 'n dwelmverslaafde is, want ek was daar, wat iemand dalk doodgemaak het. Moenie vir my vertel dat God het nie genade vir jou nie. Hier staan 'n man self langs my wat ook 'n moordenaar was. Die Here het vir my kans gesien. God het my die genade bewys en een aand het hy my lewe so drasties verander, dat ek van daardie dag af nie anders te kan wees as om hier te staan voor jou en vir jou te sê, daar is gunstige geleenthede wat die Here tot in hierdie dag sy hand uitstrek na jou toe. Daar was kere gewees dat ek wakker geword het, oggende, dat ek nie geweet het hoe ek het deur die nag gemaak nie. Ek was deur trek van die drugs. Ek was so verslaaf in alkoholisme, dat ek het nie, kon nie gewag het vir my volgende drankje nie. Jy sien, dit het my baie in 'n groot en 'n duur prys gekos in my lewe, deur baie verlies gelei, as gevolg van my lewenstyl, en hoe ek, maar ek het gedink ek is beter, ek het gedink ek is sterker, ek het gedink ek kan beter doen, maar daar kom 'n dag in 'n tyd, wat God sy hand uitsteek na my lewe toe, en wat die dood so naby in my was, dat ek geweet het, sou ek daar die dag gesterf het, in 'n verskriklike kar ongeluk, het ek my lewe letterlik voor my gesien afspeel. Maar min het ek geweet dat God het met hierdie eenvoudige mense plan gehad. En ek dank die Here
dat ek vandag as 'n lewende getuienis hier kan voor jou staan, asof nie net 'n dwelmverslaafde, hoereerder, al die dinge nie, maar God kon my verlos het, en hy die kragtige en die magtige vermoë om dit vir jou te doen. Die Heer het my nie net genees van drank nie, hy het my nie net genees van rook nie, hy het my nie net genees van dwelms, van hoereerderij, van al die dinge nie, maar hy het my kom verlos om 'n getuienisdraer te wees vir jou wat dalk vandag verlore is, vir jou wat nie hoop het nie, vir jou wat voel, daar is nie, ek het baie daar gestaan om myself dood te maak, ek het baie daar gedink, dis maar die beste om eerder te sterwe, want ek het niks goeds in myself gesien nie, maar min het ek geweet dat daar een God is in die hemel, wat vir my een plek en een tyd gemaak het, dat ek ook tot bekering sou kom. Ek wil graag verder gaan met die getuienis. Jy sien, as jy een kind is, en wat Roy is gepraat het van verwerping, en jy loop op die strate van een plek waar jy groot geword het, dan ken allemaal jou. Allemaal weet van jou, jy gaan saam met hulle skool, jy is saam met die kinders in die klasse, hulle praat van mekaar, en hulle hoor wie jy is, en waar vanaf jy kom, en baie van hulle wat saam met my groot geword het, het geweet dat my pa een boemelaar was, ek het agter my vriende geskuil, ek het hom baie daar gesien voor die borrelstore sit, en bedel vir geld, voor winkels gesit en bedel vir geld, en ek het verwerp gevoel, jy sien een paar jaar daarna, toe ontmoet my ma een nieuwe man in haar lewe, jy sien ek was nooit, jy kan nooit ooit sê dat jy is deel van iemand anderste, as jy soos een verwerpsel gevoel het nie, ek het in een huis groot geword waar een man my geken het, het my groot gemaakt, het mooi na my gekyk, maar ek het al die jare verwerp gevoel, al die jare het ek gesê, ek het nie regtig pa nie, en tot een dag toe my eie familie vir my sê, jy sal net soos jou eie pa word, en van daar die dag toe, daar iets in my hart opgewakker, en ek het gesê, goed, julle sê, ek gaan soos my pa word, laat ek vir julle wys, ek sal soos hy word, en dit was die dag, wat ek begin het op drink, op 12-jarige ouderdom, ek was skaars in die hoërskool gewees, toe ek begin het drink, jy sien, want ek het verwerp gevoel, ek het gevlug van een huis na die ander huis, van een familielid na die ander, want ek wou nie in my eie familie se pad gewees het nie, want hulle het vir my gesê, ek sal eendag soos my boemelaars pa wees, maar ek wil vir jou sê, vriend, vriendin, wat luister vandag, verwerping is een baie erge ding, as jy tot in hierdie dag verwerp voel, as gevolg van wat in jou verlede gebeur het, wil ek vir jou sê, daar is hoop in Christus, Jesus Christus, hy is die verlosser, hy is die ene wat jou kan verlos, hy is die ene wat jou kan genees, en jy sien die grootste geneesing wat plaasvind in een mense lewe, die dag as Christus jou aanneem, en hy kom verander jou lewe, en jy kan vir die eerste keer dalk in jou lewe, een pa hê, wat omgee vir jou, wat uitreik na jou, wat vir jou sê, ek het jou lief, ek gee om vir jou, ek het baie daar, het ek verwerp gevoel in die bediening selfs, maar dit het as gevolg van 'n verbittering deur die jare wat saamgekom het, die dag toe my pa op sterwe lê, as 'n boemelaar, toe sê my sister, gaan na jou pa toe, gaan sien hom, gaan maak reg met hom, min het ek geweet daardie dag dat ek by hom instap terwyl hy daar lê met keelkanker, een man wat die hele lewe lang geleef het soos wat hy wou, hy het gelewe soos hy wil, hy het gelewe sonder God, hy het nie God gehaat in sy lewe nie, maar hy weet, elke vriend, elke vriendin wat daar buitenkant is, jy broer, suster, wie ook al jy mag wees, jy kan sonder God lewe, maar jy kan nie sonder God sterwe nie, jy sien die man lê op sy bed, en hy het geweet dat hy verlore was, en die Heer lei my na hom toe, ek in my swaar stap by die hospitaalbed in, en ek sê vir hom, pa, ek sê, jy het gelewe soos wat jy wou gelewe het, ek was tot op daar die stadium in my lewe verbitter teenoor hom gewees, ek sê vir hom, kyk hoe lyk jy, ek sê, jy gaan sterwe, wil jy nie maar net vir die Here een geleentheid gee nie, en terwyl ek nog so praat en pleit by hom, toe maak hy my stil en hy sê, mag God my vergewe, mag die Here sy hand uitsteek na my toe, en hy sê, Here, ek het my hele lewe lang gelewe sonder u, ek het my kinders verwaarloos, ek het soveel dinge aan my kinders gedoen, en kyk wat het van my seun geword, kyk wat het van my familie geword, en daar die dag maak hy sy hart oop, en die Here steek sy hand uit, en hy red sy lewe, en hy kom tot bekering, en toe ek daar omdraai en ek stap weg, toe sê die Here vir my, dit is die laaste keer wat jy jou aardse pa sou sien, jy sien en daarna het het baie klem op my lewe gelê, oor hoe ek groot gemaak is, en my gedrag, as gevolg van wat ek nie was nie, as gevolg van verwerping,
maar die Here kom en hy verander my lewe en hy kom maak my nuut. En vandag staan ek hier voor jou om vir jou te sê, dit maak nie saak waar vanaf jy kom nie, daar is hoop vir jou in Christus. Jy kan hoe vasgevang wees, jy kan hoe in die diepste donker van bitterheid sit, van verlatenheid, jy kan verwerping in jou lewe ervaar, maar ek wil vir jou sê, deur die krag van die Heilige Gees, daar is hoop vir jou. Die Here Jesus steek sy hand uit na jou toe en hy wil jou uit jou depressie uithaal en hy wil jou kom verlos en hy wil jou kom nuut maak en hy wil jou verander. As hy my kan verander, hoeveel te meer vir jou. As hy jou waakie sak waar jy van kom, is tyd dat jy jou ouers kan vergewe. Is tyd dat jy hulle vry spreek sodat jy die vrymakende, genesende krag van die Heilige Gees oor jou kan ervaar. Sodat jy kan ervaar dat daar by Jesus liefde is. Liefde wat uitstrek na jou toe. Vir hoe lang gaan jy nog teen daar die Heilige Gees prikkel skop om te sê, kom na my, jy is vermoeid en belas, jy lê met jou probleme, jy huil jouself van die slaap, ach ek ken dit man, ek weet wat het is om verwerp te wees, ek weet wat het is om nie iemand te hee, waarna toe jy kan gaan nie, wat iemand wat kan sê, ek is trots op jou, ek is lief vir jou, ek support jou deur jou skoolloopbaan, ek het nie geken nie, ek het nie geweet wat het is om 'n paal aan sy rugbyveld te hee, of om iemand daar te hee wat my ondersteun. Ja, my ou moeder het haar hele lewe lang probeer om ons as kinders maar in die ou skaapkraalkie te hou, maar het was vir 'n vrou alleen nie altyd moeilik om 'n verwerpte kind soos hierdie te kon op daardie stadium te in sy rebellie, in sy draksverslaaf te oomlikke, sy hoerery en alles wat daarmee gepaard gaan het, te kon verlos nie. Daar was een verlosser en sy naam is Christus. Min het ek geweet dat een aand toe ek by 'n kerk instap, dat daar 'n genade hand uit sal gestrek wees na my toe. En in die dag staan ek voor jou en ek roep na jou wat daar kyk, na jou wat verbitter is, na jou wat teleergesteld is, en wie ook al jy groot geword het, of waar ook al jy vanaf kom, sê ek vir jou, kyk na my. Vandag is ek 'n suksesvolle besigheidsman wat niks gehad het nie, wat in 'n plek groot geword het. Ek wil vir jou vertel, ek het nie geleerdheid nie, man. Ek is nie 'n geleerde, slim man nie. Ek kom uit 'n skool uit waar 'n tegniese skool, maar ek wil vir jou vertel, na skool het ek nie die geleentheid gehad om verder te gaan studeer nie. Wil jy regtig dink dat God het nie vir jou ook daai geleentheid nie? Vandag staan ek hier voor jou, nie net suksesvol nie, nie net as een wat deur 'n verlosser kom genees is nie, maar as een wat uitroep na jou en vir jou sê, daar is hoop vir jou. Daar is by Christus in die voete van Jesus altyd hoop. En ek wil jou vra vandag, wil jy nie hom kies om jou te kom verlos nie? Nou sit jy daar voor die televisie en sê, ja, maar wat doen ek prakties? Eerstens, Johannes 3 vers 3 sê, voorwaar ek sê vir jou, as jy nie weergebore is, ken die koninkryk van God nie sê nie. So eerstens moet jy weergebore word. Jy moet bekeer tot God. Jy moet 180 grade omdraai. Jy moet in 'n nuwe lewe wandel. So as jy die program klaar is, gee jou hart vir die Here, gee jou lewe vir God, jou siel en jou liggaam. Doen jou eie gebed, sê Here red my. Dan jou tweede ding is, 1 Johannes 1 vers 9, hy sê as jy jou sondes bely, hy is getrou en regverdig om jou sondes te bely, maar dan moet jy nie meer daarna sê, maar ek is gemolesteer, maar hulle was so lelik met my ouers, maar my neefje die plaas gekry, maar dit, luister jy met maar gaan jy in 'n geestelike tronk bly, jy moet nou sê, ek gee oor. Ek gee vir God oor. God het baie meer om vir jou te gee. Vergeet van erfporsies om daaroor te beklei en tot die dag van jou dood in 'n hoekie te sit en te kla. Sta nou op, word verlig in die Here. Vergeet die verwerping en stap vorentoe dat jy 'n ander vrug kan dra. 'N Vrug van Jesus Christus. Spreek vry. Vergewe, want hy sê in Matteus 6 vers 14 en 15. As jy ander mense vergewe, dan sal jou hemelse Vader jou ook vergewe. As jy ander mense nie vergewe nie, sal jou hemelse Vader jou nie vergewe nie. Ek wil vir jou vandag sê, dat daar is vir elke mens hoop. Maak nie saak waar jy jouself op hierdie stadium bevind nie. En hier diep in my hart praat die Heilige Gees met my, met jou, wat vandag wil voel, dat jy wil 'n einde in jou lewe maak. Dis nie die moeite werd nie, man. Ek wou baie keer 'n einde in my lewe gemaak en waar sou ek my oë oop gemaak het as ek daai einde geneem het in my eie lewe? Ek het geen reg gehad om my eie lewe te neem nie. So het jy ook nie die reg nie. God is lief vir jou. Hy gee om vir jou. Hy gebruik my om dit vir jou te sê. Moenie opgee nie.
moet niet opgeven. Hij is lief voor jou. Hoor die woord. Kom eens, raak nou rustig. Ze roep die vrede van Christus uit. En ze roep die bloed van Koning Jezus oor ons uit. En daar kom rustigheid en kalmte binnen in jou woning, binnen in jou plek nou. En jy sal weet, God kom besoek jou. Steek jou hand in die lig en sê, I surrender in Jesus' naam. Jesus, like you.